Romeine 10 vers 1 sê: Broers en susters, die intense verlange van my hart en my gebed tot God is dat my volk verlos sal word. Nou ek is seker daarvan, jy het al gehoor, 'n gebedlose Christen is 'n kragtelose Christen. Ek wil vanoggend vir jou sê, jy sal nooit kragteloos wees as jy wel bid nie. As jy krag in God wil hê, leer om te bid. As jy God se seën wil ervaar, begin bid. As jy wil hê jou kinders moet hulle volle potensiaal bereik in hulle lewens, leer hulle hoe om te bid. As jy mense ken wat jy weet hulle het God in hulle lewens nodig, begin bid. Moenie na hulle toe gaan en hulle foute sit en uitwys en 180 skrifte vir hulle aanhaal nie. Moenie klein veroordelingsboodskapies sit op Facebookie, bid. Kom op jou knie en roep tot God ter wille van hulle. Bind elke gees wat hulle verhinder om te doen wat hulle moet doen. Werp elke vesting neer wat die vyand opgerig het, wat hulle daarvan weerhou om die liefde en die genade van God te verstaan. Bid dat elke mag en gesag wat wil opstaan teen hulle om van hulle weg te draai, en bid dat Vader hulle sal toevou en sal bring tot by sy troon van genade. Abba Vader, baie dankie Here dat ons vanmôre kan intree in gebed vir almal wat dit nodig het. Dankie Here dat ons nie nodig het om mense te probeer oortuig van u liefde en u genade nie, maar dat ons net moet intree, op ons knieë wees en moet bid dat U hulle sal uithaal waarin hulle ook al is en waar hulle ook al vashou. Dankie Here dat u genade en die liefde vir ons groot is. Ons eer U en ons loof U en ons prys U in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen.